Goeie kontinuïteit wat hierdie kant van Boys High getoon word. Liam de Villiers wat wegbreek daar ver aan die regterkant. Al uitstander Meis, Daniel Meisenheimer, Vincent Scholes, Ruben de Jager, JP Norton. Ongelooflike spel hier aan die kant van die Hoër Jongenskool Paarl. Manne wat gaan moet begin wegrol. Boys High se dryfmaal bewegings wat tot dusver 'n groot sukses is, maar hulle gaan aanhou met hom. Hy werk vorentoe. Hy gaan so 'n bietjie aan die linkerkant hier na die kant toe. Man wat daar wegbreek. Lyk hy word aanhou. Hy gaan aan. Hy gaan af grond toe. Voordeel aan die kant van die Hoër Jongenskool Paarl. Straf 3 toegeken aan die kant van Hoër Jongenskool Paarl. Wat eerste bloed ruik. Wat vandag hier uitdraf aan die kant van Boys High en Swarts wat gee. Delport wat 'n lang gee aangee gee. Henry Valentine in die agterlyn. Kaiden Snyman met 'n klein bietjie spasie. Goeie duikslag daar deur die buitesenter. Gerrit Jansen van Rensburg as dit uit die val is wat bietjie spasie het. Maar hy kan net nie die bal hou nie. 7 vir die HJS, 0 aan die kant van Outeniqua. Nog 'n lyn staan, gewen, dryfmaal beweging, Steven Miller wat wegbreek, binnebal aan die kant van Kaiden Snyman, hy trek sy ore plat. Duikslag uitgevoer is Xavier Swarts. In die hoekie, pragtige punte aangeteken aan die Hoër Jongenskool Paarl. De Wet Nelly kaptein, Liam de Villiers binnekant bal aan uit die vel, is die slot. Liam de Villiers by Loan Hatting. Moet sê hy doen baie goed om oor die voordeellyn te kom. Strafskop aan die kant van Outeniqua. Ek moet sê hulle dissipline is wat hulle op die oomblik kos, veral hier in die rooi gebied. Telling 12-0 vir HJS. Dryfmaal beweging aan die gang. Manne wat inklim. Stadig, stadig, stadig gaan hy vorentoe. Stadig, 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 stadig gaan hy vorentoe. Bal wat uitkom. Liam de Villiers, de Wet Nel wat hard dra. Hy gaan hard vorentoe. Wen meters vir sy span, Liam de Villiers. Bal wat aangeslaan word. En is 'n bietjie stadiger bal. De Villiers, Meisenheimer met die lang aangee vir Aleid Stander wat die bal agtertoe verloor is. Het Steven Miller met die bal. Hoog vat daar op hom uitgevoer meneer van Huisteen. Voordeel speel Janiel Davids op die first receiver meneer Viljoen wat weer twee keer op sy fluitjie blaas. Soos reeds gesê, tyd wat verstreke is en is bal wat agtertoe kom, ongelukkig oorgegooi wat gevang is daar deur een van die flanke van Outeniqua. Is dit Hendriks die bal op die voet sit, ons pas in die agterkant wat gejaag word deur Bekes. Aleid staan, Bekes met die bal in die hand en dis Bekes wat oorduik vir Outeniqua. Watter kant toe gaan hy aanval? Liam de Villiers wat krap vir die bal, Daniel Meisenheimer wat die bal op die voet sit, Darnell Delport wat die verdekwerk moet doen, goeie skop aan die kant van Delport en dit is Darnell Delport wat 'n 50-22 skop vir Outeniqua. Lyn staan, rol beweging aan die gang gaan sit en dit is presies wat gebeur. As dit die bal wat vorentoe gaan aan die kant van Outeniqua, bietjie spasie en weer eens Outeniqua wat nog steeds vorentoe beer. Bal wat baie naby aan die lyn daar is. Meneer Viljoen wat 'n strafdrie gee vir Outeniqua en dit is die puntestand wat dan gelyk op gaan wees in die Paarl. En Meisenheimer wat stadig opstaan, Liam de Villiers wat bietjie gaan verligting soek, bal wat in die lug geskop word op John Capes. As dit Capes is met vinnige voete, Capes steeds met 'n bietjie spasie, daar gaan John Capes. Fagan Hendricks liewer en is steeds Fagan Hendricks wat 5 meter kort van die lyn gestop word. Hier kom die bal, is dit die hande is van die 5 slot Lincoln Zietsman. Bal wat stadiger uitkom vir Hendricks. Hendricks wat die bal skuif vir Tyler Maree, is bietjie spasie en is Darnell Delport wat gaan hoog hardloop onder die pale. Dis 'n vierman lyn staan aan die kant van Boys High uit die vel wat die bal vang. Liam de Villiers wat vir Daniel Meisenheimer soek. De Wet Nel met 'n aangee wat opgeneem word deur die agterlyn van Boys High in vorm van Wian Delport. Hierdie keer Wins Skols wat uit die bal uit geduik word. Is dit die sewe flank van Outeniqua, Wian Baard met die bal in die hand. En is JP Norton wat bietjie stout is en dit is verseker Outeniqua wat dan gaan pale toeskop. Tyler Maree wat dan die strafskop oorskop. En nou is die puntestand wat gaan 22 vir Outeniqua, 12 vir Boys High. Boys High wat die bal het, maar kom nie oor die voordelyn nie. Daniel Meisenheimer hierdie keer, Dirk Farmer agteruit. Wian Delport. Boys High wat nou bietjie beter rugby speel, kom nie oor die voordelyn nie. Kom ons kyk of die Outeniqua se verdediging gaan hou. Dis die bal wat vinnig geskei word deur Swarts. Bal wat vorentoe verloor word, maar meneer Viljoen sê onwettig. En meneer Viljoen wat dan twee keer op sy fluitjie blaas. Kom ons kyk wat gebeur. Kom ons kyk wat gebeur. Dryfmaal beweging is aan. Uit die veld wat wegbreek. De Wet Nel wat oor die doellyn gaan kuier. Hy geskoor. Dis punte op die bord. Dis wat ons wil hê. Dis wat die mense wil sien. Vorentoe hardloop nie. En dis Daniel Meisenhanger wat pale toe korrel. Kom ons kyk wat hy maak. In die middel deur, geen moeilikheid nie. 22-19 kant van Outeniqua. Bal wat boor gaan, maar dis Ruben die Jager wat die bal in die hand aan die kant van Boys High. Xavier Swarts wat speel. Paige Winshaw. Xavier Swarts hierdie keer Jock Hutton met 'n binnepaas. Keanu Gosh, die man wat die bal gesteel het. Weer een Swart, hierdie keer JD Pieters met 'n bietjie spasie. So JD Pieters is wat die bal inval en is Xavier Swarts wat dan gee. Lyk vir my dit was Pieter Krieger daar wat vorentoe deur, meneer. Uit die vel wat hy oorduik vir Boys High. Uit die vel wat punte aanteken reg onder die pale. Suid-Afrikaanse rugby is op 'n gesonde plek. Maar nietemin, skop wat volg. Daniel Meys wat dit oorskop. HJS wat aan die wedstryd 26-22 wen. Meneer van Huisteen, ek sê vir jou dankie dat ons hierdie wedstryd kon behartig.